ganz lieb, ja, ey. Komm mal Schritt. Hier die Kraft van die Heere kan ons ook berge versit. Amen. Paar afkondigings, soos wat ons elke Sondag het. Daarachter is papiere wat ons wil hee, die van julle wat nie laas week julle nommers en julle naam neergesit het nie, asseblief tot. Dis net so dat ons hier kan byvoeg op ons groepie, ons kerkgroepie, so dat jy altyd ingelig is aan wat aangaan en wanneer het gebeur. En ek is seker daar is ook ander redes vir dit rond. Dan elke woensdag aand ons gemeente bid hier, Sondagoggend om 9, Sondagskool. Vanoggend wil ek vir ons lees 'n welbekende deel uit 2 Korintiërs 9 vanaf vers 6. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of met dwang nie. Want God het 'n blymoedige gewete lief. Vers 10. En mag hy wat saad verskaf aan die saaier, ook brood verskaf om te eet, en julle saad vermeerder, en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. Ons dank die Here vir dit wat hy vir ons doen, elke dag, heel dag, die krag wat hy ons gee om elke dag deur te gaan. Want sonder die krag van die Here sal ons niks kan doen. Ewige God, hemelse Vader, Here, vanoggend soek ons die hand hier, Here, in hierdie plek, my God. Kom raak aan, Here. Here, kom verwyder wat fout is. Want Here, sonder U kan ons nie, Here. Ons dra vanoggend vir U, staan U op, Here. Kom raak haar aan, kom lig haar op, Here. Kom verwyder, Here, dit wat fout is. Mag ons by voorbaat, Here, dankie sê, want ons glo, Here, dat U kom doen het vanoggend. Here, kom stel die krag te toon in hierdie plek, Here. En word verheerlik deur dit wat U kom doen, Here. In Jesus naam bid ons U. Dankie, Here. Amen. Volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Staan asseblief. Ons bid saam. Ewige God, Hemelse Vader, as ons vanoggend hier staan, Here, dan weet ons en ons besef, ons het U nodig, Here. Want Here, sonder U is ons niks. Sonder die krag wat in en deur ons werk, het ons niks. Here, vanoggend wil ek vra, Here, dat U elke een van ons se harte sal oopmaak vir dit wat U vanoggend hier wil sê, Here. Here, as ons sien dat die liggaam, Here, deur 'n moeilike tyd gaan, Here, dan wil ons daai liggaam, Here, nie net die kerk as 'n liggaam nie, maar ook vir die kerk, Here, aan U opdra. Here, ek het dit al gebid en ek mag, Here, soveel keer bid as wat ek wil, Here. Ek kan 7 keer bid vir een, Here. Hoekom kan ek nie 2 keer bid vir genesing nie, Here? Ek bid, my God, raak nou aan. Soos wat U ook vanoggend gekom het, Here, om U liggaam hier te kom aanraak, Here. Te kom genees dit wat fout is, Here.
Here, ek bid U vanoggend. Dankie vir die teenwoordigheid in hierdie plek, Here. Dankie, Here, dat U elke een van ons kom aanraak. Here, word verheerlik vanoggend. En dankie daarvoor. Here, dit is U wat in ons werk moet te wil. En te werk na U wil maak, Here. Laat elke een van ons vanoggend vul, Here. Soos wat U in ons werk om na U wil bewaak. Op te tree en te doen, Here. Ons bid U vanoggend in Jesus naam. Ons dank U vir hom. Ons dank U vir Jesus. Vir die genesende krag wat hy ons gee. Die genesende krag wat hy in ons laat werk. Ons dank U, Here. Amen. Amen. Ons vertrou die Here, ons hoop op die Here vir ons. Amen. Jolanda het net vanoggend vir my kom vra, is jou neefie se grootmoeder. Jy is swaar, Morlei. Hulle het hom 3 keer geskiet. So kom ons bid net vir hom dat ons dit kan verhoor. Ons maak nie dit toe. Hemelse Vader, Here, op bid vir my ook, Here. Here, daar waar hy 3 keer geskiet is, Here, ek bid dat U sal God wees. Here, ek bid dat U vanmôre die geneesheer sal wees. En U vanmôre die een sal wees wat sy liggaam onderhou. Here, ek verstaan vanmôre dat 'n dokter kan doen wat hy doen. Maar daar is nie 'n dokter wat kan doen wat my God kan doen. Ek prys U vir elke dokter, maar ek eer U bo alles. Vir die genesing van Jesus Christus. En sy kruisverdienste prys ek U vanmôre, Here. Bid ook dat die Jolanda na familie, Here, vanmôre sal bemoedig. Terwyl sy ook vanmôre hier staan, Here, met 'n swaar hart, kom klop by die deur van genade en God vra om iets te doen, Here. Ek prys U vanmôre, loof U vanmôre, dat U met die huis ons God sal wees. In Jesus Christus naam. Alleen, Heer. Amen. Welkom in die Heer. Welkom in die Heer. Welkom in die spuite van alles kan ons nog steeds die Heer aanbid vanochtend. Amen. Ek kom met die Heer. Dit gaan my verskoon, he. Die reg om daar te ontvang. Tanya Adries is net langsam by die huis. Ek weet nie of iemand al nie vir Tanya Adries kan ontvang. Baie dankie, ek die suurstof gekry. Dankie, Lili. Annette, dit is daar. Ja, sit om die draad. Ok, terwijl ek reg kom, moet julle so lang sit. Amen. Thank you.
dank u mij ook dat ik kan. U bent hier een hoog als uw land. Kan ons niet moest niet vermoorden van de Heer. Vader, mijn God en mijn Schepper. Heer, ik wil u bid vermoorden dat die Geest van God in die tabernakel zal wees. Heer, die werken van God te openbaar. Heer, ik wil u bid vermoorden dat u zal bewaren, Heer, dit wat God begint te doen in die lichaam, in die gemeente, in die huis. Heer, ik wil die bloed van Jezus pleit vermoorden oor elke persoon, elke een, Heer, wat betrokken is met die beweging van die Heilige God, van hemel en aarde, in die laatste uur van die Heer. Vader, ik beloof dat u ons nooit zal begeven of verlaten. Heer, my ook voor ons gesê, weerstaan die duivel, en hij zal van julle al wegvlug. Daarom vanmorgen bid ek, Heer, dat die God zal wees in die tabernakel vanoggend, dat die God zal wees in ons huise, in ons lichaam, dat hy die Vader zal wees, wat ons geroep het, tot die eeuwige roeping, want Heer, dat hy ons onderhoud tot op die dag van Christus, is my gebed vanmorgen, in die naam van Jezus, die volk van de Heere sê amen, en amen. Ek geloof nie alles gebeur net so per toeval vanoggend, kind van die Heere. Ek geloof nie die laatste paar weke is net toeval. Selfs daar in die, wat uitgeval het, was net toevallig gedink gewees. God is besig. En daar is manifestaties waar die kerk van die Heere nie moet deel om te verstaan wat nie goed gaat gebeur. As God betrokken is, sal daar dinge gebeur. Of jy droom, of jy sien gezichte, of daar is ander type manifestaties wat plaatsvind. En die Heere sal ons hou. Die Heere moet vanmorgen vaststaan saam met my. Amen. Amen. Kan ons julle reg geluid. Vrede, vrede, wonderbare gawe van God. Oh, my God, come on.
maar toe hy sy seun gee en sy seun vrede tussen die Vader en die mens bring, het God weer in totale vrede met sy skepping begin woon. Hy is die enigste vredegawe wat sy naam bestaan in die hemel. Daar is niks wat die mens kan doen om die gawe te verander. God het hom gegee as die naam van Jesus vir ons waarin ons gered sal word. Hy is vanmôre wonderbaar, God en mens wat op die aarde kom wandel. We have come into this house gathered in his name to worship him.
Mensenkind, sal jy dan vanmôre staan en wonder of ek jou begewe of verlaat? Weet jy dan nie van die dag wat ek jou geroep het, het ek beplan om my gees in jou uit te giet? Weet jy dan nie vanmôre dat elke gawe en elke vrug van my af deur jou geopenbaar is nie? Weet jy dan nie vanmôre dat jy weer as 'n oorwinnaar is vanoggend? Verstaan jy dan nie wanneer die aanval kom, dat ek wat in jou is groter is as hy wat in die wêreld is nie? Jy is dan vanmôre, my kind, jy is dan vanmôre opgewek in my krag. Is jy dan nie vanmôre ook 'n erfgenaam van die lewe wat ek jou beloof het? Weet dan vanmôre dat ek die Here, jou God, jou vasgemaak het aan hierdie genade, dat ek jou nie sal begewe of verlaat nie. En bo dit spreek die Here, sal ek my gees vir jou gee nie met mate nie. En daar sal weer 'n dubbele deel in jou sigbaar word, want ek het jou afgesonder vir hierdie uur. Staan jy vanmôre dan vas, want daar is 'n fondament wat geen mens sal skuif nie. Daar is 'n fondament in jou lewe wat onbeweeglik is, en ek het daardie fondament in jou vasgemaak. Daarom, kyk nie vanmôre links, kyk nie vanmôre regs. Slaan jou oë op na die hemel, want daar sal jou hulp vandaan kom. Het jy dan nie gehoor, my seun het verklaar dat jy niks kan aanneem as dit nie in die hemel vir jou gegee is? Daarom sal ek weer vir jou gee, spreek die gees van die Here, Here. Te maak vir dit wat die Gees aan die gemeente wil sê.
En ek het vanmôre vir hulle daar buite gevra, laat elke woord wat vanmôre uit my mond uitkom in jou gees ingaan. Elkeen van ons wat hier is, is akademies gekwalifiseer in een of ander veld. Ek vra nie dat dit vanmôre jou brein moet ingaan nie, maar ek bid dat vanmôre se woord in jou gees sal ingaan en ingang vind en vanuit jou hart sal funksioneer. In Jesus naam. Halleluja. Baie dankie vir die sitplek neem. God is getrou en God is goed. Een paar oomblikke met u praat oor die volle manifestasie van Pinkster, wat ek in dit verlede week beloof dat ons daaroor sal praat. Ons het verlede week wonderlike tye in die Here beleef. En ek glo dat God het in elke hart kom werk. En ek glo dat die Here ook vanmôre in elke hart sal werk. Ons het verlede week ter opsomming vir hulle wat nie hier was nie, het ons gepraat oor die feit van die krag van God in ons lewens. En kind van die Here, ons het na die woord krag gekyk. En ons het 'n paar dinge geleer wat ek net weer in herinnering wil roep vanmôre. Ons het gesien dat die krag in ons 'n onuitputlike, standhoudende stroom van lewende water is wat opskiet tot in die ewigheid. Ek wil net weer sê dat dit diep in jou hart kan insink. Ons het geleer verlede week dat die krag van God in ons, daardie inherende krag van die Here in ons, 'n standhoudende, onuitputlike, aanhoudende, lewende bron van lewende water is wat opskiet tot in die ewigheid. En ek wil jy moet vanmôre opgewonde raak daaroor. Want daar is 'n wêreld daar buite wat God nodig het. Daar is 'n wêreld daar buite wat die Here dringend nodig het. Daar is 'n liggaam van Jesus Christus wat die volle manifestasies van die Heilige Gees dringend nodig het. Ek het vanmôre nodig dat hierdie onuitputlike bron van oorvloed en lewe en krag vanuit my binneste moet uitvloei tot in jou lewe in, sodat jy weer dit kan oordra aan iemand anders. En ek wil jou vra vanmôre om te besef dat hierdie krag inherent is. En hierdie krag is onafskeibaar, aangebore, ingebore in ons lewe en dit word deel van ons natuur op hierdie aarde. Amen. Dit word deel van jou natuur. En ek wil hê moet vanmôre dit inneem en indrink vanmôre. Hierdie man wat voor jou staan vanmôre staan nie in sy eie krag hier nie. As ek hier moes staan in my eie krag, het ek nou in die hospitaal toe gereis saam met my vrou. Maar ek staan vanmôre hier in hierdie onuitputlike krag van die Here om hierdie woord aan jou te bedien. Amen. En kind van die Here, elke woord vanmôre uit sy mond moet jy indrink soos water. Halleluja. Die volheid van hierdie krag is in elke weergebore kind van God.
elke uit God gebore man en vrou daardie krag is in jou lewe. Halleluja. En ons het gesien dis inherent. Dit is inherent. Dit kan nie geskei word nie. Dis 'n innerlike krag wat in ons bly. 'N noodsaaklikheid in hierdie uur waarin ons lewe. Hierdie put kan nie opdroog nie. En ek kan dit kry. Hierdie is 'n put wat nie aan en af geskakel kan word nie. God se krag kan nie afgeskakel word van wie jou omstandigheid waarin jy jou bevind nie. En kind van die Here, ek wil vir jou sê dat alles wat gebeur of geaktiveer of gemanifesteer word, word voortgebring vanuit hierdie put hier binne in jou. Ek wil ons moet dit weer hoor, want iets is fout vanmôre in hierdie kerk. Julle is nie opgewonde oor die Here nie. Iets fout vanmôre hierso. As julle nie bly julle is vanmôre hier nie. Of as julle dink ek's benosel. As julle bly julle is hier vanmôre. Amen. So ek gaan nou weer sê, alles in manifestasie wat in jou lewe gebeur of plaasvind, die manifestasie van en die aktivering van alles wat God in jou lewe doen, vloei vanuit hierdie put in jou lewe. Die Bybel leer my dit. Johannes 4:14, ons het dit verlede week gelees. Jesus sê vir die vrou, as jy drink van hierdie water, sal jy weer dors kry. Maar as jy drink van die water wat ek jou sal gee, sal jy nooit weer dors kry tot in ewigheid nie, want dit word 'n put wat opspring tot in die ewigheid. Johannes 7 vers 37 nooi Jesus, hy sê almal wat dors is, en ons het verlede week daai uitnodiging reeds gehad en ons het gehoor gegee, en die Here sê in jou sal daar 'n stroom van lewende water wees, en hy sê dit is vanweë die Gees van die Here wat in jou woon. Wedergeboorte en die beeld van God in ons kom herstel. Kan ek amen kry? Ek wil jy moet verstaan vanmôre dat vanweë wedergeboorte die beeld van Christus in my herstel is. Wanneer jy werklik met jou oë in die Geestes en die Helm kan insien, as jy werklik kan sien hoe jy lyk, sal jy die volmaakte beeld van Jesus Christus raak sien in jouself. Halleluja! En hy is die put van lewende water wat uit jou vloei. Romeine 8 sê dit, en ek het dit in my hart om dit saam met jou te lees. Kom ons lees dit net saam, Romeine 8. En ek wil jy moet dit glo vanmôre. Halleluja! Kind van die Here, daar is 'n manifestasie en 'n volheid van Pinkster in 'n mens se lewe wat onbeperk in jou lewe kan funksioneer as jy dit net wil toelaat. Amen. Gaf my Romeine 8 toe asseblief. Romeine 8.
Kom ons lees vanaf vers 29. Glo jy wat die Heilige Gees sê? Amen. Ek wil dit weer vra. Glo jy wat die Heilige Gees sê? Amen. Amen. Die Bybel sê, want die wat hy van tevore geken het, weet hy ook van tevore verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Amen. I have been ordained by God to have the image of Christ within me, and that image comes into being through the new birth. Deur die wedergeboorte kom hierdie beeld tot stand in my lewe. Daarom sê die apostel Johannes, wanneer Jesus gaan verskyn, gaan ons aan hom gelyk wees. Amen. Halleluja. Ek wonder of jy besef wat het die demone gesien die dag op Pinkster. Jesus het gesê, dis voordelig as ek weggaan, want as ek weggaan, dan sal ek hom na julle toe stuur. En die dag toe die kerk gebore is, het die duivel nie een Jesus Christus gesien nie, maar hy het 120 manne en vroue gesien, wat na die beeld van die Here herskep was in 'n oomblik sitte. Dis hoekom ek vir julle sê, wedergeboorte is nie 'n teorie nie. Wedergeboorte is nie 'n kerkdogma nie. Wedergeboorte is die herskepping van die innerlike mens soos God Adam en Eva geskape. Halleluja. Maak my opgewonde dat ek vanmôre hier kan staan en sê die beeld van Jesus Christus is in my. En dis hy wat in my gebore is, wat nie kan sondig nie. Hy sê, dit wat uit God gebore is, kan nie sonde doen nie. Halleluja. Is jy opgewonde? Opgewonde? En broeder en suster, ek wil verder lees. Hy sê, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. The firstborn, the first begotten. Ek en jy het geleer, Jakobus 1 vers 18, dat die Here ons voorgebring het deur sy wil, kan ek amen kry. Halleluja. Die woord voorbring in die oorspronklike taal daar is beget, wat die verlede 'n vorm is van geboor. Beget is die verlede tens van begotten. Of ek en jy dit wil aanvaar of nie, ons is broers en susters van Jesus Christus. Ek is 'n broer van Jesus. Nie uit eie wil nie. Nie uit die vlees gebore nie, maar hy wat uit die gees gebore is. Halleluja. Maar ek wil verder lees, want ek wil hê ons moet vanmôre iets raak sien. En dan gaan ek op 'n preek, dan gaan die tafel van die Here aan julle bedien word en dan sal julle my verskoon vir 'n minuut. Is dit reg so? Die Bybel sê, en die wat hy van tevore verordineer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. Ek is so bly dat die Heilige Gees so very meticulously die woorde gekies het in orde om aan ons oor te dra. Want die volgende woord is baie belangrik. Wat die Bybel dan sê, wat die Heilige Gees dan sê. Hy sê, die wat hy geroep het, ons is verordineer om sy beeld te dra. Amen. En gelykvormig te wees. En as jy 2 Korintiërs 3 en 2 Korintiërs 4 ken, sal jy verstaan dat daar 'n konstante 24/7 werking van die Heilige Gees in my is, van een heerlikheid tot 'n groter heerlikheid om my
slapen of jy werk, of jy preken of jy loop, daar is 'n konstante verandering. En luister mooi wat die Bybel dan sê. Hierdie is baie belangrik dat ek dit vir jou moet sê. Hy sê die vers 30 Romeine 8. Hy wat hy van tevore verordineer het, het hy geroep. Ons almal is geroep wat vanmôre hier sou sit. En ons weet ook daar's drie tipe roepinge of geroep wat in die Bybel voorkom. Ek sal dit eendag weer vir julle leer as ek 'n preek weer kry. Die Bybel sê, die wat hy van tevore verordineer het, het hy ook geroep, en die wat hy ook geroep het, die het hy regverdig. Wat beteken geregverdig? Ons het dit vanmôre gehoor, Prof. JP het gesê, ons het gehoor, ons is geregverdig, ons staan voor die Here as sonder enige skuld. Amen. So, hoop om jouself jammer te kry oor jou foute van jou verlede. Amen. Amen. Baie mense sal ure lank huil en hulle sal ween oor hulle sonde van hulle verlede en nie kan aanvaar dat God 'n sondaar kan red nie. En as kind van die Here dat God as jy jou sonde bely dat God jou vergewe nie. Baie mense sukkel daarmee. Maar ek wil nou vanmôre vir jou sê, daar is 'n werking van die Heilige Gees. Filippense 1 vers 6 sê dit duidelik, die goeie werk wat God in jou begin het, sal hy voltooi. Amen. Ek het eendag hier gestaan en gesê almal van ons behoort 'n bordjie om ons nek te hê, under construction. En dan moet 'n foto langs hierdie bordjie wees of op hierdie bordjie wees die volle beeld en heerlikheid van Christus. Amen. Want dis wat ons op pad is. Is jy opgewonde daarvan? O, jy het gedink jy's net 'n gewone kombuishuisvroutjie. Ek het amper 'n ander woord gesê want dan sou nou net dronk gesit het. Ek moes nou mooi ding wat ek sê. Amen. Jesus is amper net dronk. Okay, hy sê die wat hy van tevore verordineer het, het hy ook geroep en die wat hy geroep het, het hy ook geregverdig. Sê vir die persoon langs jou, ek is geregverdig. Halleluja. En dan sê die Bybel, die wat hy geregverdig het, die het hy funksioneer. Prys die Here. Prys die Here. Halleluja.
Wie van u weet dat hier binnenkant is die Heilige Gees bezig? Dis hoekom ek hom so nodig het. Hier binnen my is die Heilige Gees bezig om dit wat uit God gebore is, volmaak en sonder vlek en sonder rimpel voor die Vader te laat verskyn. Halleluja! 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 Wanneer Jesus gaan verskyn, gaan jy sonder vlek of rimpel wees. Want daar is een Gees van God binnen in jou, wat die beeld van sy Seun in volle heerlikheid bezig is om te openbaar. Is dit by Johannes 17? Ek lees vers 20. Jesus het vir jou gebid. Hy sê, ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u, sodat hulle ook in ons een mag wees. Sodat hulle ook in ons een mag wees. Sodat hulle ook in ons een mag wees. Ek en jy, wanneer die heerlikheid van God in ons gemanifesteer word, ons word een met die Vader en die Seun. Dis my posisie. Dis die posisie waarin ek is. Met God. Ek staan in eenheid met God. Kan ek amen kry? Jesus bid, hy sê dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat hy my gestuur het. Wanneer die kerk van die Here in hierdie posisie gaan begin lewe en funksioneer, dan sal die wêreld weer glo dat Jesus van God afgekom. Al die mooie preekies op radio en televisie help niks. En het tot vanmorgen toe niks gehelp nie. En ek is nog steeds op radio. En ek probeer nog steeds, en dank God, en ek ben nog nie van die lig afgehaal nie, want ek is bezig om die goed op die lig te praat. Dat die kerk kan hoor, dat die Heilige Gees my in die posisie plaas van eenheid met die Godheid. Halleluja. En kind van die Here, ek wil vanmorgen vir jou sê dat selfs Jesus het sy posisie geken. Wie van die weet dat Jesus op aarde geloop het en het gesê dat niks wat ek doen, niks wat ek praat, niks wat ek spreek, niks wat ek optree, is uit my eie uit. Ek en jy weet ons dat Jesus met betrekking tot hom, hoe God hom gesalf het, met die Heilige Gees en met krag, hy die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom is. So ek nou vanmorgen vir jou sê, dis tyd wat ek en jy moet begin besef, dat dieselfde Gees wat Jesus uit die dode opgewek het, woon in ons. Kan ek amen kry? Halleluja! En hy vanuit daar die posisie, vanuit daar die weet van wie ek is, vanuit daar die posisie moet ek en jy funksioneer en optree. Jesus Christus het eendag geloop. En hier is my wonderlike saak, want daar het iets gebeur. En kind van die Here, hierdie wat gebeur het, is nie sommer maar net per toeval nie. Jesus loop, en terwyl hy loop, kom daar een vrou tussen die skare deur, en sy raak aan hom. Sy raak aan hom. En ek wil hê, jy moet iets raak sien vanmorgen. Sy raak aan hom. En die oomblik toe sy hom raak, toe merk sy,
sy is gesond. Maar die Heilige Gees beskryf hierdie ontmoeting en ondervinding met Jesus uniek. Baie uniek. Daardie vrou het nie 'n skok ondervinding gehad. Ek wil nie met baie mooi luister. Daardie vrou het nie 'n skok ondervinding gehad nie. Jesus was God geopenbaar in die vlees.
Die Bybel sê onteenseglik, Timoteus 3:16, hy sê onteenseglik die godsaligheid, die verborgenheid daarvan, van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees. Amen. Die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En kind van die Here, sodra ek en jy, luister mooi na my vanmôre, sodra ek en jy in beginsel kan begin verstaan dat dit wat in ons is is die inherente krag van God. En as jy die Griekse Bybel lees, dan sê jy lees dat toe Jesus sê ek het gevoel daar gaan krag uit my uit, is dit dieselfde woordjie wat hy beloof het om op die apostels te kom doen aan ons. Die Engelse Bybel skryf virtue. Die vermoë om wonders en tekens te doen. Binne kamer en kry. En kind van die Here, vanuit hierdie posisie het Jesus daai krag laat vloei. Dit het net gevloei. Dit het net gevloei. Dit het net gevloei. Daar is 'n belofte gemaak en die kerk van die Here moet dit begin verstaan. Die kerk van die Here moet dit begin agterkom. Die kerk van die Here moet van regtig hulle tot God bekeer en sê Here, ons verstaan nou. U het ons lewende fonteine gemaak wat opspring tot in ewigheid. Ons het nie nodig om te sukkel om iemand te kan bedien nie. Dis 'n dramatiese vloei van lewende water. Petrus loop as sy skaduwee op iemand val. Petrus gryp baie kreep om man by die hand, ruk hom op en sê vir hom, "Moetie, tyd vir hom te loop." En hy rig hom op en hy ou begin hardloop en die Here te loof en te prys. Amen. Want jy sien Petrus het agterkom, ek sien normaal nie. Hy het agterkom en gesien, maar Jesus, ek is eintlik 'n ek is 'n fontein. Amen. En hierdie ou wat hier so sit is dors. Hy dors na genesing. Hy dors na verlossing. Hy dors na iets en ek het dit. Amen. En ek gee dit vir hom. Paulus was so nat. Paulus was so gesaturated. Paulus was so vol, oorlopend te vol. Sy fontein het oor hom gevloei. Paulus was sopnat. Oral waar Paulus geloop het, was hy sopnat van hierdie fontein wat uit hom uitborrel. Oralste. Dis hoekom wanneer hy sy baadjie uitgetrek het en dit op 'n sieke gegooi het, het die duiwels uitgegaan en die mense gesond geword. Self staan gemaak nie. Amen. Hy het gesê my swakheid volbring die Here in sy krag. Halleluja. Hy het geweet dis nie hy nie. Amen. Hy het dit gesê ook Korintiërs 3. Hy sê wees Apollos, wees Paulus. Kom aan mense, lees hulle. Hulle is niks. Dis God wat laat groei. Hy is die een. Amen. Ons as mense is niks, maar hierdie fontein in ons is alles wat ons nodig het. Kerk van God, luister vanmôre na my. Ons het geen verskoning meer om in die volheid van God te loop. Ons het geen verskoning meer. Ons moet ophou met hierdie denke dat ons is arme sondaars. Ons is arm sukkelende mense. Ons is maar net gewone mense. Jou vlees kan dalk gewoon wees, maar nie jy nie. Amen. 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 Die vraag vanmôre waarmee ek wil afsluit is: Jesus het geweet wie hy is. Jesus het geweet dat hy 'n stroom van lewende water is. Dis hoekom hy die vrou na hom toe genooi het. Dis hoekom hy by groot die laaste dag van die fees gestaan het en gesê het: "Almal wat dors is, kom na my toe."
en ek sal vir julle water gee. Ek sal vir julle water gee. En die water wat God ons gegee het, is 'n onuitputtelike, onbeperkte stroom van lewende water. Ek wil nie met hierdie woorde onthou wat ek nou so pas gesê het. Want hierdie water bestaan uit molekules. Ek het vanmôre gewonder wat een van die stoele was.
Ek dink dit was hierdie stoel. Ek kan sal het daar gestaan, die tafel, hierdie ronde tafel, hier daar gestaan, ek was daar bezig met vasting en gebed in Saterdagmorgen. En in afsondering. Ek het juist gebid vir Pinkster. En toe praat die Here se gees my en sê, nie vraag vir Pinkster, maar weet jy wat het is? Toe die Here my die vraag vraag, toe weet ek, ek weet nie wat is dit. Maar daarna, het die Here my 8 punte gegee. Was prof Jampies wat dit goed onder. Mag in julle in herinnering roep, oor die 8 punte, wat die gees van die Here my geopenbaar het. En maar ek wil julle met julle voorberei vir dit, sal julle julle self voorberei? Goed, die Bybel sê Filippense 2, en ek lees vanaf vers, kom ons lees maar vanaf vers 5. Hy sê, want hierdie gesindheid moet ook in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy, wat in die gestalte was, van God was, en het geen roof geacht om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig, deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem, en aan die mense gelyk te word. Watter deel van hierdie skrif verstaan daai Calvinis nie? Jesus het hom ontledig, hy het die vorm van 'n diensknegt aangeneem, en hy het gelyk geword aan 'n mens. En dan sê die Bybel, in gedagte gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Die skrywer van Hebreërs sê, hy het gehoorsaamheid geleer uit dit wat hy gely het. 'N mens. Het Jesus dieselfde beperkinge, dieselfde versoekinge gehad as jy? Kan ek iets, kan ek haal met oor ons? Is so. Nou hoekom sê ek dit vir julle? Wat ek vanmorgen vir julle wil vertel, wat in julle is. Amen. Ek wil hê, kyk vir my, kyk vir my, die kinders, kyk of hulle mooi maag het nie. Dis sy smaak, hulle mag, sy smaak, daar is sy. Nee, sorry, sê jy, is niks. Dit was nou, ek is nie, dit is goeie. Voordat die grond geraak het, 7 hou gegeven. Gevang het en gesê, mama is nie sê. Maar jy is een goeie man. Ok, kom ons kyk nou, ons sluit af vanmorgen, en ons wil ons sien iets raak. Die Bybel leer my Kolossense 2 sê, nou daar. Ek wil lees vanaf vers 8. Kolossense 2 vers 8. Pas op, dat niemand julle as 'n buit wegvoer, deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie. Volgens die oorleweringe van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. God waarsku ons met ons oë oop hou en pas op daarvoor. Hy sê, wat is 'n koppel voor? Wat sê vir my? Hy gaan nou iets bevestig wat hy nou net gesê. Hy gaan dit ondersteun, hy gaan dit onderstreep, hy gaan dit nou amen. Hy sê, want, hoekom het ons nie die beginsels en die oorleweringe van mense navolg nie? Hy sê, want, in hom, dis Jesus, woon al die volheid van die Godheid lichamelik. Wat God vir ons sê.
van die Godheid liggaamlik gedra. Kan ek amen kry? Maar hy is nou in die hemel. Hy is nou hier voor hy God homself. Amen. Maar nou sê die woord vir my iets as 'n sleutel voor. Hy sê in hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik. Wie is die liggaam van Christus? Ek kan nie hoor. Wie is die liggaam? Daarom sê die Heilige Gees net daarna en julle Michael, en ek wou net sê blou.
Nou begin jy die chemiese reaksie van die verf vir verdeling van blou bloed uitkom en is dit blou. Ek wil net weet, is blou. En baie Christene doen precies dieselfde. Hulle wil probeer uitwerk hoe God nou hier gaan werk. Wat moet ek nou doen vir God om hier te werk? Ek wil nou uitwerk. Kom ons maak die som hier. A plus B is B en 2 maal 3 is 6. En as jy 4 aftrek, het jy 2, dat jy nog 'n A en 'n B oor, en dit kan jy vir God dit doen. Met ons menslike brein in die pad staan van 'n almagtige God wat onbeperk is. Ek en jy moet vanmôre besef ons is een en in eenheid met die Drie-enige God. Amen. En ek wil net besef alles wat ek volgende Sondag as die Here my lewe spaar en ek stop hier volgende Sondag wat ook al volgende Sondag uit my mond gaan uitkom, gaan wees of jy hierdie gaan verstaan wat ek vandag vir jou gesê het. Dat alles wat hier binne in jou uitkom, dis die bron, dis die krag, dis die plek waarvan God manifesteer. Dit is dit wat jy doen as jy jou hand op 'n sieke lê. Dit is daardie krag wat jy ervaar wat uit jou uitgaan in daardie kranke mense. En daardie behoeftige mense. En daardie hartseer mense. En daardie mense wat voel hulle is niks werd nie. Net jou hand op hulle lê. Net daai bietjie liefde wat uit jou uitvloei van Christus Jesus. Daai Golgotha liefde. Jy wil hy liefde, die Golgotha liefde is 'n ander tipe liefde, jy weet julle weet. Ons liefde is baie keer omrede van. Dit ek like om omrede hier aan die diende gee. Dis my favourite broeder. Like jy gelees het nie, want hy hier is. Pieter like ek nie, want hy het nie 'n mooi taai aan vandag. Weet jy mooi. Maar ons is een. Ons is een. En kind van die Here, dink jy nie ons moet vandag of van vandag begin dink ons is een liggaam nie. Ek is nie net jou broer nie. Ek is deel van jou. Amen. Amen. As ek jou pinkie is en ek het af van my tes al in, krim het pinkie gesond. Amen. En ek amen krim. Amen. Nie my arop, moet my afsnij nie. Krim het pinkie gesond. Krim my gesond, help my. Dat ek 'n volledige hand saam met jou kan wees. Amen. En ek amen krim. So kind van die Here, vanuit hierdie posisie wil ek jy moet verstaan. As eenheid en in eenheid met mekaar en in eenheid met God vanuit hierdie posisie gaan daar manifestasies in jou lewe begin plaasvind na volgende week soos jy dit nog nooit in jou lewe ervaar het. Want die woord van die Here sê, en dit was vir my so wonderlik geweest toe dit gebid was net. Nie deur krag of deur geweld nie. Maar deur my Gees, so spreek die Here. Halleluja. Volgende week gaan ek afsluit met hierdie reeks oor Pinkster. Daarna sal Prof. Jenny totaal en al beheer oorneem oor die kansel. En ek wil net vir julle sê, kind van die Here, wees volgende Sondag hier ook elke Sondag daarna hier, want jou fontein gaan dan 'n verstand deur in hê. Wat iemand wat hier inkom, gaan nodig hê. Amen. Partykeer is dit net 'n drukkie. Partykeer is dit net ek is lief vir jou. Partykeer is dit net die Here vergeet nie van jou. Amen. Dis al partykeer wat die mense nodig het. Een groot show nodig nie. Net daai druppeltjie water. Daai druppeltjie water. Daai druppeltjie water sou baie beteken vir die ryk man hier. Amen. Daai kom dit nie meer kry. Want vandag is daar mense om ons.
Vandag is daar mense buitekant. Vandag is daar mense oralste wat water nodig het. Dis hoekom hulle ander goeders doen. En anders goeders ontvang. In plaas van dat ek en jy vir hulle water moet gee. Net daardie water uit ons binneste. My gebed van my hart is vanmôre dat God ons so sal bewus maak van hierdie fontein wat in ons is. Dat wanneer ons aan iemand raak, of iemand aan ons raak, wat 'n behoefte het, dat ons sal gewaar, dat haar krag vir ons sal uitgaan, en hierdie persoon langs ons, voor ons, agter ons, te bedien. Amen. En dit is my grootste begeerte, dat hierdie gemeente met daai plek sal kom, om 'n bediening te wees, in die ware sin van die woord, waar ons vir mense kan water gee, wat dors is. Dat hulle nie hier uitloop, dors nie. Dat hulle nie hier uitloop, krag nie. Dat hulle nie hier uitloop, probleme en stryd nie. Maar dat hulle hier na toe kom en weet, hier is waterfonteine, wanneer Jesus as 'n liggaam saamgevoeg is, wat een groot fontein is. Jare terug daar in Pretoria Centurion, was daar een amfitheaterkie in een shopping center. Ek dink is Centurion Mall of iets so groot plek. Hulle het altyd daar gesing, maar daar was fonteine binne in die water. En het onthou julle dit? Dan weet ek ook oud is julle, want dit is lank al weg. Ok. As daar een straal opgegaan het, was dit mooi. Maar as dit allemaal gelyktydig opgegaan het, wat 'n fenomenale gesig was dit. Amen. Ek dink by La Rochelle was dit ook gewees, was daar ook so'n plek, daar was dit dam by La Rochelle, wat toen hierdie demmer pand. En hy het ook gehad daar. Een kersfeest het ons altyd so toe gerei. Daar sit ons daar, dan spuit hulle, dan speel hulle muziek, dan gaan hierdie goed, dan spuit het op een slag, dan gaan het so op in die lig. As een straakje opgaan, so wat. Maar as al die 20, 30, 40, 50 krane oopgaan gelyktydig en die middelste straal is die sterkste en almal vloei so mekaar gaan so op sy fenomenale gesin. Wie sien al dit? Dink vir 'n oomblik. As ons volgende Sondag môre weer mekaar kom en al ons fonteine gaan gelyktydig oop en die water spuit uit en die behoeftige voor jou en agter jou, kom agter, iets is besig om met my te gebeur. God is besig om my nie te maak. God is besig om my lewe te verander. Hoe wonderlik sal dit nie wees. So ek al vanmôre met al die fonteine in hierdie tabernakel praat, en sê, fontein, kry jouself gereed vir 'n uitbarsting van water, uit jou binneste uit, soos nog nooit in jou lewe gesien. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir 'n fontein van lewende water wat uit ons binneste vloei. Vader, dankie vir 'n fontein wat U vir ons gegee het, die Heilige Gees. Here, ek wil vanmôre bid dat al hierdie fonteine wat voor my sit, sal oopgaan. Dat ons ook soos Jesus kan stap en sê, weet jy toe ek in daai diens was, het ek ervaar, daar's krag, het van my uitgegaan. Ek het ervaar, ek het iemand se lewe aangeraak. Ek het ervaar, dat iemand gestig was, gerig was, gehelp was, omdat ons een fontein is. Een fontein wat opskiet tot in alle ewigheid. En ek gevra dat ons vanmôre almal sal staan en ons gaan hierdie laaste koortjie saam sing.
Maak dit die gebed van jou hart. Maak dit vanmorgen die gebed van jou hart, deze Heere. There's only one person I need in my life. His name is Jesus. En ek wil vanmorgen vir jou sê, dat al voel jy sleg, al voel jou liggaam moeg, al voel jou liggaam hartseer, al voel jou liggaam onbevoeg, is God wat jou bekwaam maak. En ek wil jy moet verstaan vanmorgen, maak nie saak hoe jou liggaam voel nie. Dis nie die fontein nie. Die fontein is ingebore in jou innerlijke mens. En ek wil bid vanmorgen dat jy hierdie fontein sal laat oopgaan en die Heere vertrou om jou 'n blessing te maak vir al die mense om jou. En dat jy in die diens kan staan en sê, ek het ervaar, krag het my uitgevloei. Iemand se lewe is aangeraak. Kom ons sing vanmôre hierdie wonderlike gebed saam. Christ is the answer to all my longing. Christ is the answer to all my need. Savior, baptizer, the great physician. Oh, hallelujah, is all I need. Hy het gesê, kom drink, en ek sal vir jou gee. Baie dankie.
liggaam is. So bid ek vanmôre, Here, dat U Gees ons sal deurdronge maak van onsself. Dat U vanmôre hierdie liggaam een fontein sal maak. Wat opspring in die behoefte van hierdie wêreld sal aanspreek. Of dit hulle skade lewe of hulle klere, of net hulle teenwoordigheid is. Daar die fontein van lewende water uitspring. Tot in ewigheid val. Kinderlike gebed vir elkeen van ons in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen. Baie baie dankie vir julle samewerking en julle liefde en julle sitplekke. Ons sluit hierdie oog. Hemelse Vader, Here, ons kom vanmôre na U toe. Here, U het gesê, U is ons God. Here, ek bid vanmôre, dat ons as mens sal begrip hê, sal verstaan hê, sal insig hê, wat die woorde beteken, U is ons God. Heer, ek wil U bid vanmôre, dankie sê, dat U ons 'n tafel gegee het, Heer, 'n tafel van oorwinning. En Heer, het gesê, as ons eet en drink van hierdie tafel, dan doen ons dit, Heer, tot nagedagtenis van Christus, tot sy wederkoms. Heer, vanmôre is hierdie tafel vir ons 'n belofte van God, dat Jesus sal terugkeer. Here, U beloof as ons deel het van hierdie tafel, sal ons een wees met U. Ons sal een van U vlees wees en deurdronge met die bloed van Christus vanmôre, Here. Ons is een liggaam vanmôre met U. Hierdie tafel, Here, is ons herdenking vanoggend. Dat Christus leef, hy het opgestaan. Ek wil U prys vanoggend. Here, ons wil U eer gee, erkenning gee. Hierdie tafel, my God, nie deur vlees en bloed geopenbaar is, maar deur God en God alleen. Ek prys U vanmôre in die naam van Jesus. Ons eer U in Christus naam. Amen. Die apostel skryf in 1 Korintiërs 11 die volgende. Hy sê, want ek iets van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgeleer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraaiers brood geneem het, en nadat hy gedank het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagte is. Net so ook die beker na die ete,
met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as jy daar het, tot my gedagte. Want so dikwels, as jy hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jy die dood van die Here, totdat hy kom. Sorg dat dit vir ons speel. Is daar iemand wat in die beker uit wil drink vanoggend, jy net jou hand vir ons opsteek asb. Baie dankie. Baie dankie. Ek gaan sommer nie ons afsluit. Ewige God, Hemelse Vader, wat 'n wonderlike aangeleentheid wat ons vandag herleef. Ons dink aan die bloed van Jesus. Maar voor die bloed kon vloei, is die liggaam gebreek, Here. Sodat daai offer vir ons kon uitgaan. Die offer wat ons regverdig verklaar. Here, dit is 'n wonderlike aangeleentheid. En vanoggend kan ons net dankie sê vir die pyn wat U deurgegaan het, Here. Sodat ons gered kan word, Here. Ons kan niks anders as om dankie te sê. Want Here, alles wat ons is, het U ons gemaak. Alles wat ons is, het die bloed van Jesus ons gemaak. Here, dankie vir die krag wat ons opnuut weer in en deur ons kan voel. Here, ons loof U vanoggend, want sonder U, Here, is ons niks. U is alles wat ons is. U is alles in ons, Here. Dankie, Here, vir die belofte dat U weer sal terugkeer om ons te kom haal om by U te wees vir altyd, Here. Dankie, my God, vir elke persoon wat vanoggend hier was. Dat U in ons harte inkom spreek het, Here. Mag ons daai woord van vandag af uitlewe, Here. Mag U
krag deur ons uitgaan, Here, wanneer U werk. Want Here, in onsself kan ons niks doen nie. Dis net U krag, my God, wat deur ons werk, wanneer ons vir ander bid, wanneer ons ander aanraak, wanneer ons hande oplê, Here. Dis U. Word dan verheerlik, Here, van vandag af vorentoe, nog meer as ooit tevore, Here. Wanneer ons U woord die wêreld indra, wanneer die fontein, Here, van hier af uitvloei en ander aanraak, ander genees, Here, word verheerlik. En ek bid U in daai wonderlike naam van ons Redder, ons Geneesheer, ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. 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 Van huis toe, asseblief. Lank genoeg.